dat jy vandag by ons ingeskakel het. Aan alle moeders, gelukkige Moedersdag. Dankie vir julle liefde en julle harte wat altyd bereid is om te gee en te dien. Ons harte gaan ook uit na almal wat 'n moeder in hierdie tyd aan die dood afgestaan het. Ons wil vra dat julle saam met ons sal bid, dat die Heilige Gees hierdie gesinne sal vertroos met sy liefdevolle nabyheid. En dan natuurlik, vir elkeen wat nie vandag by hulle moeders mag wees nie as gevolg van die lockdown, mag ons besef hoe kosbaar ons geliefdes se teenwoordigheid is. Bel jou ma en seën haar met woorde van waardering. Pastoor Jacques en Gail gaan nou met ons 'n belofte deel, wat beskikbaar is vir elkeen wie bereid is om God te vertrou in 'n moeilike tyd. Hierdie belofte is vir jou. Ons uitnodiging aan jou hierdie week is: Wees die deur verander, dan sal God deure oopmaak vir jou. In Ester 4 vers 14 lees ons van 'n goddelike leier wat Ester herinner dat die moeilike situasie waarin sy was 'n geleentheid was vir God om haar te gebruik as 'n deur, 'n kanaal waardeur hy nie net haar nie, maar haar familie en haar nasie sou red en seën. Hy het die volgende woorde vir haar gesê: As jy in hierdie tyd gaan stil bly, sal jy en jou familie uitgewis word. Miskien is dit juis met die oog op 'n tyd soos hierdie dat jy koningin geword het. Ester was uitgedaag dat hierdie krisistyd nie net 'n effek op haar lewe sou hê nie, maar ook op die toekoms van haar familie en die mense rondom haar. En vandag wil ek vir jou sê dat jou geloof in hierdie tyd, in hierdie krisis, het ook 'n effek op jou familie, jou geliefdes en die mense rondom jou en selfs op ons land. Mense wie hul geloof in God plaas tydens moeilike tye, leef met 'n verskilmakende fokus en gesindheid. Hierdie ekspressie van geloof word gesien in die fokus en gesindheid van Josef toe hy in sy moeilike seisoen was. So sy broers het hom verkoop om 'n slaaf te wees in Egipte, en in hierdie tyd kon hy kies om nou kwaad te wees vir die wêreld. Hy kon daar in Egipte sit en vasgehou het aan bitterheid. Hy kon begin het om sy broers te blameer, om die Egiptenare te blameer, selfs om God te blameer, maar hy het dit nie gedoen nie. Hy leef met hierdie wete, dis asof hy geweet het van hierdie geestelike geheim, dat as ek 'n deur is vir ander mense, sal God deure oopmaak vir my. Ek wil hê ons moet bietjie dink oor hoe Josef 'n deur was vir ander mense. Josef kies om 'n deur van goedhartigheid te wees vir die vreemdelinge wie hy ontmoet het. Josef was 'n slaaf en 'n gevangene in hierdie goddelose vreemde land gewees, en hy kon gekies het om hierdie mense te vermy en om niks met hulle te doen te gehad het nie. Maar hy het dit nie gedoen nie. Hy het toegelaat dat God hom gebruik het in hierdie verhoudings. En daarom het God vir hom guns en invloed gegee in al hierdie nuwe verhoudings. Onthou, 'n kernmanier waarop God jou sal seën, is deur verhoudings. Alhoewel Josef in hierdie moeilike tyd was, kies hy om steeds deur geloof goedhartig te wees teenoor ander mense, selfs hierdie vreemdelinge. En as gevolg van dit, seën God hom en maak God vir hom deure oop. God wil dieselfde doen vir jou. As jy vir God sal vra om jou meer goedhartig te maak teenoor ander mense, veral in hierdie moeilike tyd, dan sal God vir jou nuwe deure oopmaak deur nuwe verhoudings. Ons sien ook, Josef kies om 'n deur van genade te wees vir sy broers. Ons kan sê dat Josef se broers nie godvreesende mense was nie. En as gevolg van dit sou hulle 10-10-1 nooit in hulle self God se genade of guns kon ontvang nie. Hulle het nie verdien om sy genade en Josef se genade te ontvang nie. Maar Josef kies deur geloof om 'n gesindheid van genade te betoon teenoor sy broers. En as gevolg van dit, as gevolg van Josef se geloof en sy gesindheid van genade, vloei God se genade deur hom en God red sy broers en God gee groot guns vir Josef se hele familie. Ek wil vandag vir jou sê, jy kyk dalk na jou familie en jy dink, man, my familie kan nie gered word nie, my familie wil niks met God te doen hê nie. Dan wil ek jou herinner aan Josef se storie. Sy broers het ook nie God se genade gesoek nie.
Hulle het dit ontvang omdat Josef geloof gehad het, omdat Josef gekies het om die regte gesindheid van Jesus mee te leef. En as jy dieselfde sal doen, dan sal God sekerlik ook getrou wees en jou familie kan red en ook 'n werk van guns in jou familie doen. So ek wil jou uitdaag, wees 'n deur van genade in jou familie en God sal ook 'n werk van redding en guns doen vir hulle. En ons sien ook, Josef was 'n deur van wysheid en seën vir Egipte. Josef en sy familie het in daardie tyd in Egipte gebly. En net soos ons vandag 'n epidemie beleef, het hulle in daardie tyd so 'n epidemie beleef. Maar Josef het nooit ophou soek na God se guns en sy wysheid om daardie nasie te bly bou nie. En as gevolg van dit het God daardie nasie gebou. God het as gevolg van Josef daardie nasie groot guns gegee. Die hele wêreld was eintlik in daai tyd het 'n epidemie beleef. Maar as gevolg van Josef se geloof het Egipte groot guns beleef, bo-natuurlike guns. Hulle was eintlik die enigste nasie wat hierdie guns beleef het, dat almal by hulle moes kom kos kry in daardie tyd. En ons kan dit so sien dat Josef was die deur vir Egipte. En ek wil vandag vir jou sê, terwyl ons land in 'n krisis is en die hele wêreld, ons nasie kan guns beleef. Maar ons moet ophou om krities te wees oor ons regering en die besluite wat hulle maak en alles wat mense doen. Ek wil hê jy moet hierdie onthou. God het nie gekyk na Farao of die besluite wat hy maak en dan besluit om Egipte te seën of nie. God het gesoek vir 'n deur van geloof. Josef was daardie deur. En ek wil vandag vir jou sê, jy kan daardie deur word vir Suid-Afrika. God se bo-natuurlike genade, guns, wysheid en voorsiening het 'n deur nodig waardeur dit gestuur moet word. Mag jy daardie deur wees vir jou familie en ander mense. Dan sal God nuwe deure oopmaak vir jou. Lord, I come with newfound faith. I will trust every word you say. All my fears I'm laying down at your feet. I will trust in your grace that cannot be earned. Walk through the fire and not be burned. All my doubts have lost their sound to your voice. You are who you are, the God of the impossible, the God of the impossible, the God of the impossible. You are who you are, the God of the impossible, the God of the impossible, the God of the impossible. You are who you are. Lord, I come with willing hands. Use my life to fulfill your plan. All I have I give to you, an offering. You are who you are. Oh, you are who you are. God of the impossible, the God of the impossible, the God of the impossible. You are who you are, the God of the impossible,
Soos ons vandag die nagmaal begin, dink ek aan die skrif waar Jesus gesê het, as jy geloof sal hê soos 'n mosterdsaadjie. En een manier hoe ons hierna kan kyk, is die feit dat 'n saadjie is iets wat jy plant, né? Dis nuwe lewe wat begin. So, miskien is vandag die eerste keer waar jy jou geloof in Jesus plaas. Miskien is dit die eerste keer in 'n lang tyd, wat jy sê, Here Jesus, ek wil my geloof in U plaas, veral in hierdie moeilike tyd. Dan wil ek vir jou sê, die Here ontvang jou terug met oop arms. Hy gee jou daai belofte, dat as jy geloof sal hê, as jy dit net weer begin, dan is dit iets wat jy moet vier, want hy gaan groot dinge in jou lewe doen. So kom ons vier dit saam. Ons begin met 'n broodjie of 'n koekie, en dan vier ons dat ons deel is van sy liggaam, want soos hierdie broodjie deel word van ons liggaam, word ons deel van sy liggaam, en as ons deel word van sy liggaam, then we become part of his familie. Yes, dan word ons deel van sy familie, né? En dis goeie nuus, want kan sy familie ooit doodgaan? Nee, Nee, waar gaan as ons die aarde verlaat? die Vader se huis. Die Vader se huis, né? Hy berei vir ons 'n plek voor. Dankie Jesus. Het jy 'n broodjie gekry? Ja, Okay. en klaar geëet. Goed. En dan vier ons die sap, en die sap is die? Bloed. Ja, en wat doen dit vir ons? Hoekom is dit goeie nuus? Dit maak ons skoon. Dit maak ons skoon, né? En as ons skoon is ons naby aan Jesus. En wanneer ons naby aan Jesus is, dan kry ons geskenke. As ons naby hom is, we get three things we receive. Peace, Ja, power, purpose. ja, vrede, krag en ons het 'n doel, né? Why peace, Josh? Hy sal ons nooit los nie, hy's by ons, né? Why power, Sky? Because he will help us to grow and be more like him. Ja, hy stuur vir ons sy Heilige Gees wat nou in ons is en hy help ons om te groei. En purpose, 'n doel, as ons deel word van sy familie, dan is ons ook deel van sy span. Hy kom haal ons nie dadelik nie, want hy los ons hier en hy sê, ek gee vir julle 'n missie, deel my liefde, deel my krag met ander mense. Oral waar jy beweeg. Dis hoekom ons uit die lockdown uit wil kom en by die skole wil kom, weer by die kerk wil kom, oral waar ons beweeg waar ander mense is, né? Kom ons vier dit saam. Dankie Here Jesus dat ons kan vier, dat ons deel kan wees van U familie. Dankie dat ons kan terugkom na U toe en weer daar soveel genade by U voete, Here. Dat al is dit die eerste keer wat ons kom, al is dit dalk die eerste keer in 'n lang tyd wat 'n gesin vandag na U toe kom. U ontvang hulle met 'n glimlag, met blydskap ontvang jy hulle. En U beloof hulle dat U in hulle lewe sal begin werk. Dankie dat U 'n goeie God is, 'n goeie Vader is, wat ons nooit sal los nie. En Here, dat ons ook deel kan wees van die span, dat ek weet ek kan U liefde deel met my gesin, met my geliefdes, my familie en oral waar ek kom. Ek bid vir elke gesin wat hierdie kyk vandag, dat U hulle sal seën. En ek bid dit in die naam van Jesus en ons sê saam. Amen. En onthou, as jou familie met Jesus besig bly, Sal Jesus met jou familie besig bly. Seën vir julle. Ek hoop hierdie woord was net so goed vir jou as vir my. Ons sal graag wil hoor hoe God hierdie bediening in jou lewe gebruik. Stuur vir ons jou getuienis by familie@jhbsouth@gmail.com. En as God hierdie bediening gebruik het om jou en jou gesin op enige manier aan te raak, werk asseblief finansiëel saam met ons en help ons om families te bou met die woord van God. Ons almal het Jesus nodig. Like asseblief ons Facebook-page en deel ons post met jou vriende en familie, sodat ons impak kan verbreed. Jy kan ook subscribe op ons YouTube-channel. Ons kan nie wag vir die lockdown om verby te wees nie, dat ons weer mekaar se teenwoordigheid kan geniet. As jy nog nie by ons diens was nie, bring gerus jou familie en vriende na ons 8:15 Sondagdiens by Trinity House, Glen Vista, op die hoek van Belles Avenue en Hantenberg Straat. Ons sien uit om jou daar te verwelkom na die lockdown tydperk. Geniet jou Moedersdag en ons sien jou weer volgende week.